Afronding. Ons het hier 'n heel getal, 48, en dan het ons daar 'n klomp desimale. Wanneer ons met afronding werk, so hulle sê vir ons tot die naaste heel getal. Daar is die heel getal, maar om te weet tot wat moet ons hom afrond, moet ons kyk na wat kom na hom. As hierdie getal, jy kan net na hierdie ene kyk, nê, omdat ons tot die naaste heel getal moet werk. As dit meer is as 5, dan word daai ouetjie 1 groter. So dit afgerond tot die naaste heel getal is 49. As dit was 48,146, dan het jy hom afgerond na wat? 48. Dan het hy 48 toe gegaan. OK. Doen gou vir my hierdie een. Nou sê hulle vir ons, jy moet hom afrond tot die naaste tiende. Wat gaan jy nou daar doen? Daar is die tiende. Yes. Gaan dieselfde. Nee, wag nou. So waarna moet ek kyk om te bepaal? Daar, dis het Ek kyk na die volgende, ek kyk dan na die 100ste. Daai ene. Is hy meer of minder as, is hy groter as 5? So Meer. wat gaan daai komma 6 word? Dit gaan word komma 7. Maar wag nou. Jy het nie nodig om daai 0 0 daar te sit nie, want hulle sê vir jou, hulle wil juis hê jy moet die getal amper minder maak. As nie minder in, nee, dis verkeerd. Hulle wil, jy moet hom tot die tiende. So jy het nie meer die honderdstes en die duisendstes nodig nie, want hulle vra tot die naaste tiende. OK. As hulle vir jou gevra het, rondom af tot die naaste honderdste, wat sou jy dan gedoen het? Duisendste. Dan kyk jy na die duisendste. So dan gaan jy jou tiende hou, nê? Daar is jou tot die naaste honderdste, so wat gaan daai word? 7. Dan gaan dit 'n 7 word, nê? OK. OK, verstaan nou. Goed. Kom ons vat gou hierdie voorbeeld. As hulle vir jou gesê het 48,146 en hulle sê rondom af tot die naaste tiende, wat sou hy gewees het? 1 komma 48 komma nul, een. 1. Nee. As hulle vir jou gesê het rondom af tot die naaste honderdste, wat sou dit dan gewees het? 48,15. Mooi, slim kind.